Ons is dan nou vanmorgen begin ek met een nieuwe paar lesings. Ek weet niet hoe lang gaan het vat nie, want die inlichting kom baie, baie vinnig in. En dit gaan oor die herstel en invoeg van die parekraal gelofte by Gilgal. Dit is een opdracht wat vader in hierdie afgelope week aan die dochter van Sion gegee het, pertinente opdrachten vanuit die hemele, en dit is dan ons taak om dit deur te gaan en biddend te kyk dat ons niet iets verkeerd doen nie, en dat ons dit doen wat vader wil hee ons moet doen. Nou, ek sien vraag seker, maar hy kan sommer direct pas vir jou sê wat jy moet doen. Nee, hy werk ongelukkig nie so nie. Soek en jy sal vind, was nog altyd hoe hy gewerk het. Want as jy iemand sommer net iets gee, dan waardeer hulle dit nie. En die ander kan makkelijk dan sê, ja, maar kyk, hierdie ding is so makkelijk gegee, ek geloof dit nie. So voor ek begin wil ek vraag dat ons net allemaal die hoofde buig en in ons hart na vader gaan oor hierdie groot saak. Dierbare koning en meester Yeshua, ons ewige vader, die God van bloedrivier, die God van Abraham, Isaac en Jacob. Ons kom na u toe in hierdie oggend en u het vir ons gewigtige opdragte gegee. Opdragte wat verrykende gevolge nie net op die aarde vir ons volk het nie, maar verrykende gevolge vir gestorwenes van hierdie volk. Verrykende gevolge wat sal uitkring na al die kinders reg oor die wereld. En ons, o Vader, klein, nietige mensies, nietig omdat ons so vol sonde is, omdat ons so afgesny is van U, o Vader, weet ons dat ons iets moet doen. Ons harte brand dat U sal kom en hierdie volk verlos en hierdie juk van die wereldmagte van ons sal afneem. En ons bid, o Vader, dat hierdie laaste been wat U vir ons die opdrag gegee het, namelijk die oprig en herstel van die parekraal gelofte, soos wat U dit wil hê, nie soos wat die mens dit wil hê of die mens gedink het dit was reggestel nie, maar soos wat U dit wil hê. En daarom smeek ons uit ons hart vir U, dat U vir ons sal help met dit wat gedoen moet word, dat U die woorde wat hieroor gespreek is en nou gespreek gaan word, dat dit U woorde sal wees en nie die eie sinnigheid of die woorde van een mens nie. En daarom vra ons in hierdie oggend dat U die magte van die bose sal ontbind in hierdie vertrek aan die hand van Matteus 18 vers 18. Dat U sê dat ons die magte mag ontbind in U naam, en ons neem daar die autoriteit en ons ontbind elke gees wat nie in hierdie vertrek hoort nie, elke gees wat nie van U is nie, en ons werp daar die geeste in die diepste duisternis. Ons spreek ons plek vry en ons nooi U, o Yeshua, ons koning, om met die gees in en met en om ons te wees. Ons vra dit alles in U groot en wonderlike naam, die naam waarvoor die skepping juig, die naam waarvoor die hordes van Lucifer sidder en beef. Yeshua Messia. Amen. Ek het dit goed gedink na aanleiding van twee bandjies wat Christine vir ons gemaak het, dat ek net die voorafgaande skrif voor elke bandjie sal lees sodat dit in verband gebring kan word. Ek weet vanoggend gaan ek dalk 'n bietjie ver bo oor die koppe van nuwe mense, maar hierdie ding is belangrik nie net vir ons nie, maar ook vir jou, wat dalk nie deel was van die Gilgal gelofte en nie idee het waaroor ons nou praat nie. Maar mettertyd, as jy soek en jy wil weet en jy wil ingesluit word, sal Vader dit vir jou gee,
want hy het nog nooit 'n klip gegee as jy vir brood vra nie. Maar hierdie is hoofsaaklik dan 'n lesing of 'n reeks lesings wat die mense raak wat reeds deel is van die Gilgal wiel. En ek wil verder gaan, dit gaan ook 'n toets wees vir elke ene wat ingesny is op hierdie wiel, of hy betrokke wil raak en of hy nie betrokke wil raak nie. Met dit wat Vader nou hierin vir ons sê. Ek is gelei na Jesegiel 10 toe, en ek lees net daar 'n paar verse, vers 1. Daarna het ek Jesegiel gekyk en daar was op die koepel oor die hoof van die gerubs, iets soos 'n safiersteen, wat soos die vorm van 'n troon gelyk het, het oor hulle sigbaar geword. Wat Jesegiel hier sien is, hy sien 'n wiel, 'n groot magtige wiel wat tot vandag toe nog nooit deur mense verklaar kon word uit die skrif nie. Eenvoudige rede, my opinie, is dat hierdie wiel nog nooit toe bestaan het nie. Baie mense sê dis 'n UFO en is dit en is dat. Hierdie is 'n geestelike gesig, want sover ek onthou was hy wat die Jesegiel is in die gees weggeruk. En hy het die man aangespreek wat met linne bekleed was. So ons sien nou 'n man met linne bekleed en gesê, gaan intussen die radwerk onder die gerub in en vul jou twee hande met gloeiende kole, soos die gerubs vandaan, of tussen die gerubs vandaan, en strooi dit oor die stad. Toe gaan hy voor my oë daarin. Nou moet jy ook simboliek verstaan, gerubs is engele, dit is Vader se hoofengele. Gabriel was 'n gerub, so dit is baie goed om duidelik om af te lei dat die vier aartsengele ook gerubs genoem word. En hierdie gerub is op 'n plek waar baie kole binne in hierdie groot wiel is. Ek het nou nie die voorafgaande gelees saam nou nie. As jy Jesegiel 1 lees, dan sal jy sien, praat van dieselfde masjien of wese. Dis eintlik 'n wese, dis die wese van die gees. Op 'n verstaanbare manier oorgedra sodat ons wat in die vlees is, dit kan verstaan. En hierdie stad waaroor hierdie warm kole gestrooi moet word, 'n stad is altyd 'n leerstelling of leerstellings. Die stad Babylon is die leerstellings van vermenging, verbastering en verborgenheid. Die leerstellings van die stad Jerusalem is die liefdesleer van Yeshua. En so sal jy in Ninive leerstellings kry. En allerhande ander stede wat die Bybel beskryf word, sal jy sien waarvoor hulle staan. In hierdie geval sien ek dit, dat hy dit oor die stad strooi. Ek sien ons het dit met 'n hoofletter vertaal. En ons sal kyk of dit dan kole is wat oor die stad, die nuwe Jerusalem, gestrooi word. Nou, waar is die nuwe Jerusalem? Die nuwe Jerusalem is in ons harte. Ek dink nie ek hoef nou weer lesings daaroor te gee. Vergeet daai Jerusalem in Jodeland, niks met ons te doen nie. Dis die harte, so die kole word oor die harte gestrooi wie in die nuwe leer vanuit Jerusalem wat neergedaal het na die aarde in al hierdie profesieë, veral dan die profesieë wat die laaste week vir ons kom oor hierdie onderwerp. Paardekraal gelofte. En toe die gerubs het aan die regterkant van die huis gestaan toe die man daar ingaan en die wolkkolom met die binneste voorhof gevul. Wolkkolom, as jy dit lees, lees gees, lees verborgenheid. Altyd so, Yeshua het in 'n wolkkolom weggegaan. Op Sinaï het die gees in 'n wolkkolom neergedaal. 'N Wolkkolom het die grot oordek toe Yeshua gebore is en die lig ingegaan het. Wolkkolom, altyd belangrik in die gees. Toe het die glansrykheid of die heerlikheid, se ander woord van Yahweh, van die gerub af opgestyg, en dis die gees, oor die drempel van die huis, en die huis is gevul met die wolkkolom, en die voorhof was vol van die helderheid van Yahweh se glansrykheid. Nou waar is die huis? Nog steeds die harte. Verstaan julle? So dit is iewers in hierdie tyd, want dit is 'n eindtyd profesie, waar die huise van hulle wat in die nuwe leer van Yeshua, wat eintlik die ou leer is, maar dit het Yeshua 2000 jaar gelede gebring,
Maar die kerk het dit so verdraai dat hy dit nou weer nie moes bring. Dit is hulle wat uit die kerk is, uit die ou leer, die vals Jerusalem, en nou in die nieuwe Jerusalem in hulle harte is. En nou daal hierdie glansrykheid of heerlikheid of gees in hierdie mense se huise neer. En die voorhof was vol van die helderheid van Jahwe se glansrykheid. Die voorhof, daar is die tabernakel wat vir ons die sleutels gee. Die voorhof is die vlees. Die heilige is jou siel en die allerheiligste is jou gees. So ek sien dat hier in die vlees in hierdie tyd die gees neerdaal en dat het heel moontlik ook dui na die verheerliking van die vlees waarvoor ons as voornemende of wachtende bruide ons wacht daarvoor. Baie lesings al daarover gegee. Esegiël 10:5 en die geruis van die gerubse vleuels of in die ander Bybel staan vlerke is gehoor tot in die buitenste voorhof soos die stem van die almagtige El as hy spreek. Wat anders is dit as die woorde van Yahshua die almagtige? Want daar is nie twee nie, hy is die almagtige, hy is die skepper, hy is die vader, hy is die seun, hy is alles. Want ek en die vader is een, het hy verklaar. En ons by dogter van Sion kan geen ander afwijking daarvan aanvaar nie. En dit is die woorde van Yahshua wat neerdaal in hierdie huis. Die stem is toch sy woorde. Hy is die woord. Die woord was by Elohim. Die woord was Elohim. Die woord het vlees geword en onder ons gewoon. Waar het die woord gewoon? In die kerke? Nee. In die harte van sy kinders. En toe hy aan die man wat met linne bekleed was bevel gegee het deur te sê, neem die vuur tussen die radwerk, tussen die gerubs uit, het hy ingegaan en langs die wiel gaan staan. Toe steek die gerub sy hand uit, tussen die gerubs uit, na die vuur wat tussen die gerubs was, en hy neem daarvan en gee dit in die twee hande van hom wat met linne bekleed was. Die het dit geneem en uitgegaan. Net tot sover. Die vraag is nou, wie is die man wat met linne bekleed is? Ons het nou al baie daarover geraai, maar daar bly op die ou einde twee moontlikhede oor. Die een is Elia en die ander een is Henog. Want dit is die twee getuies aan die einde van die tyd. Moses en Elia was getuies in die tyd van die Levitiese orde. My waarneming wat ek het vanuit die skrif is dat dit Elia is. Of, as ons dit in die hele context lees, die Elia gees. Verstaan julle, want hierdie hele ding is in die gees. Die engele, alles is in geestes sweer. En hier kom die Elia gees, Elia self, maar sy gees, en hy neem hierdie kole vanuit hierdie groot, machtige, goddelike gees wat gedra word deur die sewe aards engele waarvan Elia eintlik een is. Maar onthou, aards engele neem vlees aan, dan is hulle nog steeds hulle machtige gees wat die hele heelal kan vul en deur die heelal kan gaan, maar die mens is op die aarde teenwoordig. En die Elia mens is aan die einde van die tyd op aarde teenwoordig. En ek sal verder gaan, dat die Elia en die Elia gees is aan die einde van die tyd nou in die boerevolk aanwesig. Dit is 'n persoon in die boerevolk. Nou gaan ek, en ek gaan 'n bandjie vir julle speel wat baie al gehad geluister het, maar baie van ons mense wat hier sit is nie daarop nie, maar ek wil vandag die goed in konteks bring. Miskien sal ons 'n bietjie langer hier sit, maar hierdie is baie belangrik en ek kan julle ook verseker baie interessant. Goed, sit rustig, ek het hier een boombox. Ons kyk.
Goeiemorgen allemaal. Ek het net sommer dit gaan goed met julle allemaal, want jy so sien julle. Nou gaan dit nooit sleg nie. Ek het 'n baie belangrike ding aan al vanoggend wat wakker word. Dit wakker word te sien dat duidelik 'n pokende, 'n bak vol bloedrooi kore. Hierdie bak is van 'n altaar afgehaal vanuit die hemel. Ergens in Yahshua se hemel kan hierdie altaar. Dit kom uit sy hart uit. Dit is kore wat 4-4-4 warm is. En hy drink vir my die bakkore nader. En dan weet ek dat ek moet die kore uithaal en ek moet op my mond sit. En toe hy die kore vir my nader drink, toe sien ek 'n geweldige lig wat tussen die bloedrooi vurige kore uitskyn. Met 'n geweldige hitte. En ek het die kore in my mond gesit. En die oomblik toe ek hom in my mond sit, toe weet ek hierdie kore. Stel die paardekraal monument se klippe voor. Is die tweede keer dat vader dit vir my wys. En ek het hierdie kore in my mond gesit en ek het hom ingeslik. En hy het die binne in my hart gaan lê. Soos ek het 'n reuse hart en hierdie kore het daar binne gaan lê en 'n vuurige warmte in my hart gebring. En dinge het met my gebeur vanoggend saam met jou so wat ek nog nooit in my hele lewe ervaar het nie. Baie groot dinge. Maar dit wat ek nou wil vertel hierso, of moet vertel, weer Yahshua se liefde, is die ontsaglike groot krag wat in daardie gelofte sit en hoe Yahshua na alle jare daai hitte en daai vuur aan die gang gehou het. Ek het gedink dat dit was altyd vir my so, ek het dit geëer, die waterkraal gelofte, maar ek het nooit die gelofte daar gehou nie. Ek het maar net altyd gedink aan, dis iets wonderliks, maar in my hart het ek gevoel dat, wat kan ons nou daan doen, dit is verbreek, en die volk het klaar, die ooreenkoms wat ons gehad het met vader, dat as hy ons sal help, dan sal ons die gelofte hou, en eintlik het hy ons moes gehelp, die eerste keer, met die eerste boereoorlog, maar toe is dit gebreek, en die tweede oorlog het ons verloor, en ek het in my hart gedink, dit is ek nou maar, basis tot niet gegaan, is dit iets moois om aan te denk, maar ek het nie gedink, dat Yahshua hierdie verbond, hierdie gelofte, nog as geldig sien, en ek het gedink, dit is alles vervat in die Gilgal klipdeel, en ek het gedink, alles is saam nou daar, en want my hart is by die klipdeel, my hart is by alle geloftes wat ons gemaakt het, Vader, maar ek het nie gedink, dit is belangrik, die paardekraal, om nog steeds die paardekraal monument, om so toe te gaan of iets nie, ek het net nie weer so die paard nagedink nie, en dit is dan die tweede keer vandag, dat jy so vir my wys van paardekraal monument, en hy het vir my gewys, hoe vier warm hy ons gelofte van daai tyd, aan die brand gehou het, dat hy nog alle jare sy kant gehou het, dat hy sy kant gebring het, en nog alle jare het hy dit nog geacht en geëer en het gebrand by hom, in sy voorhof, by sy altaar, brand het geëwig, daar die gelofte, en hy wil verskrikkelijk graag dat ons alles moet herstel daar, en dit is nie alles herstel nie, en ek het gesien nou die dag, en dan het alle deel wat vader vir my gegee het, saterdag, het ek baie redelik gesien, dat ons een klippe daar moet gaan sit, wat weg is. Vader het vir my gesê, daar is 5 klippe weg, ons moet 5 klippe op daar paardekraal, klipstapel gaan sit, en die oomlik, toe jy so aan die klippe daar op sit, die skyn daar die lig uit. En ek denk, dit is soos een laaste stukkie van die puzzle, wat in die film moet kom. En vir oogend het Yahshua dit weer vir my gewys, en die hitte kan ek nie vir iemand beskryf nie, die vuur wat al uitgekom het, die vuurigheid wat binnen in my is, die vuurigheid wat hy daarin gesit het, die getrouheid van Yahshua, die getrouheid van hoe hy dit nagekom het, sy kant nagekom het, en altyd vasstaan en altyd getrou is, dit in my baie diep getrek vir oogend, dit het ook nie, diepe liefde as wat ek nog ooit in my hele lewe gevoel het, vir Yahshua het vanoggend my hart wakker gemaak,
En ek daar verveer in my wat nou hier brand soos nog nooit tevore nie. En ek het gesien dat daar kool inslik, of so wat my mond vol kooltjies gemaak. En ek het het gespoeg, uitgeskiet na allemaal toe wie dit moet ontvang en wat ernstig is met hom. En daar die kooltjies het in allemaal sy harte ingegaan en gebrand soos het in my hart is. En daarom, ek wil net vir allemaal sê, ek moet net vir julle dit vertel, ja so wat het op my hart gedruk, ek moet dit vertel. Het is ontzaglik belangrik. Ek gaan nou probeer om die taal te kry, mense in die handen te kry, of iets, ek weet nie precies nie, maar Yahshua sal my wel lei. Hy sal ons wel volgens die dag wys hoe ons te werk moet gaan daar. En dan na die rivier toe gaan, tot die wat voel in my hart, ek vind dit is wat Yahshua wil ons moet doen. En daar die klippe gaan haal. En ek weet nie wat dit te werk, hoe dit te werk. Hoe dit kan gebeur nie, maar Yahshua wil dit hee, so daarom sal dit gebeur. En daarom sal dit suksesvol wees. En die stuk wat ek nou gelees het, wat jy nou hier geplaas het, hier aan Moordwijk. Hallo? Goed, ek denk ons het net oor daar gegaan nou met die ene, dit is die belangrike. Dit is nou interessant dat die afzonder blijf maar slecht. Goed, daar het ons nou die eerste bandjie. Kan jylle die band of die verband sien tussen die twee stikke? Die koole wat brand, wat geneem word, vir een persoon gegee word, vir een gees, vergeet Christine se persoon, want die eerste ding wat mense gaan sê, maar hier staan een man, dit gaan oor die gees, en ons weet daarom seker nou by die tyd, dat die engel ook geskapen is na die beeld van vader, manlik en vroulik, waar die manlik die positieve pool en die vroulik die negatieve pool is, en dat die gees hier ook vroulik kan wees. Hoe dit ook al sê, sy neem die kool uit die bak, en sit dit in haar mond en blaas dit uit oor al die mense van die Gilgal klipwiel, want dit is hoofsaaklik net hulle wat hierdie boodskap hoor. Die ander is nie deel van die groep nie, en daarom hoor hulle dit nie, of andersins wil hulle dit, baie van hulle dit nie hoor nie. Hierdie stad is dus nou een bykie kleiner as die stad wat ek net over sê, die Nieuwe Jerusalem. Dit is die Gilgaliete, die mense wat hulle huise afgeseel het met vier klippe op elke hoek, wat die klip in die middel geseen het en gesalf het en daar die klip kom insit het in hierdie groot wiel. Hier is ons weer by die groot wiel waarin al hierdie dinge gebeur, waarin hierdie gerubs is, vlerk teen vlerk, en iewers sê hy, vleels vrou teen haar sister. Dit is hoe ons om vertaal het, want dit is precies wat daar staan. En ons is allemaal deel van daar die vlerke en vleels, wat nou in daar die wiel is, wat op hierdie stadium geestelike oorlogvoering doen in hierdie land. So, ek het geen twyfel dat hierdie twee aan mekaar gebind kan word nie, en dat het nou in vervulling gaan. Precies, toe hierdie boodskap kom, ek dink is die 6de februari 2019. Nou het vader my nou nog een stuk gelei, onthou ek het gesê, ek vermoed, en ek is redelijk 100% seker, is die Elia gees, wat nou vir ons hierdie boodskappe bring. Mense wat nie die dame ken wat daar praat nie, haar naam is Christine Badenhorst, sy seker in haar 30's, dis 'n vrou wat bitter baie opgeoffer het vir vader se volk. Ek dink nie een van ons wat hier is sal kan opoffer wat sy opgeoffer het nie, sy het alles opgeoffer. In haar is nie 'n greintjie hoogmoed nie, in haar is nie 'n greintjie bedrog nie, sy kry daar die woorde vanuit die hemelse sweer, en sy is seker van die min bevoorregtes in die hele, op die hele aarde wat het kry,
en bring dit vir ons. En hier mag van julle wees wat sê, maar hoe weet ons sy praat die waarheid? Hoe weet ons die vrou is nie gerook en sy het uit haar duim uit? Vra die liefde in jou hart of daar die boodskap wat jy nou gehoor het, of dit liefde is of nie. Of jy liefde vir Vader vir Yeshua daarin hoor, en of jy liefde vir jou volk daarin hoor. Die paardekraal gelofte was een gelofte wat gemaakt was net voordat die Engelse aangeval is, wat genoem word die Eerste Vryheidsoorlog, of soos iemand ook gesê, die Eerste Engelse Oorlog teen die boere, want die boere wou nie oorlog maak nie. Die Engelse het die Transvaal geannexeer, hulle die boere belas, daar het incidente plaasgevind. Die boere het allemaal by Paardekraal byeengekom op die 8ste December. Hulle het eendragtig besluit om een gelofte af te lê, die bloedrivier gelofte te bevestig met een nieuwe gelofte, wat basiese inhoud is, ons sal het nou lees, een naaste liefde gelofte, en dat hulle op God beroep, en die een wat hierdie gelofte gelei het, was toe die adjunkt-president Paul Kreer, so vanuit die hoogste kringe, en daar was groot generaals by, generaals Cronje, generaals Joubert, die manne wat in daardie tyd die Transvaal se weerbaarheid, die verantwoordelikheid gedraai. En so het hulle dan, ek dink op die 13de, het hulle by mekaar gekom, en die gelofte is op die 16de herhaal. Nou ja, hierdie gelofte is dan nou die gelofte wat nie deur die volk eendragtig gehou was, selfs nie eens daarna nie. Eers hieromtrent 10, 15, 20 jaar gelater het die mense dit begin hou as 'n volk, hulle het weer heeltemal weggeval. So die gelofte het nie die aandag gekry wat die bloedrivier gelofte gekry het nie. Die gelofte was versaak, maar nie deur Vader nie. Dit is hoekom ons die kole nog sien branden. En dat Vader nou op een stadium sal kom om Jesegiel 10 in vervulling te laat gaan en dan die kole na ons harte toe te strooi. En net hierdie paar dae wat ek betrokke was met mense wat hierdie woorde gehoor het, hoor en voel ek die brandende liefde onder die mense. Daar is regtig, dit is hulle is allemaal opgewonde. Wanneer gaan julle, moet ons nie hier los nie, ons wil saam, ons wil deel wees. Baie van oorals af kry dit. En ek sien Christine kry dit ook. So wat sê dit vir my? Dit sê vir my, jy wat so brandende gevoel in jou het, het hierdie kole aanvaar. Dis oor jou geblaas, jy kan nie help nie. Dalk was jou voorouers daar. Ek weet nie, ek dink my oupa was daar. Want my oupa wat so baie van die boeregeneraals gedink dat hy baie van sy seuns, maar vooral my pa, het sommer twee boeregeneraals se name gekry. So, jy moet maar vra of jou ouers, voorouers daar was. Maar al was hulle nie daar nie, jy word 'n boer deur die vereenselwiging met sekere eienskappe van die boervolk. En as dit is waar jy nou is, jy stem met hierdie dinge saam, dan is dit ook 'n belofte vir jou. Ons gaan na Maleagi 4 vers 1, want kyk, die dag kom, en hy brand soos 'n oond. Dis die dag van Jahwe, dis die eindtyd oordeel. Dan sal al die hoogmoediges en almal wat besoedeling bedrywe, 'n stoppel wees. 'n Stoppel is 'n ding in die land, as jy klaar afgesny het en afgebrand het. En die dag wat kom, sal hulle aan die brand steek, sê Jahwe van die skeppingsleermag, sodat sy vir hulle geen wortel of tak sal oorlaat nie. Hier praat hy met die boses. Die besoedeling is boosheid. Hy sê hy gaan hulle afsny, en dan gaan hy hulle aan die brand steek, en hulle sal nooit weer opstaan nie. Daar sal geen wortel of tak oorgelaat word nie. Hy gaan vir hulle uitroei, dat jy waaragtig, soos ek dit het, eendag in die millennium vir jou kinders na 'n museum toe moet vat. As hulle vir jou vra, maar hierdie goed wat julle so verdruk het, hoe lyk hy? Hoop hy in die museum is dood. Maar vir julle wat my naam vrees, julle wat hier sit en wat en hoor en nog nie die naam wil gebruik wat aan Moses geopenbaar het nie, openbaar is nie, word toch wakker
Ek weet, Vader het baie wonderwerke in die naam van Jesus en die Here gedoen. Maar nou is die aanslag so sterk dat jy moet alles reg doen. Kyk hoe een klein dingetjie nou, 5 klippe wat Vader sê is nie op die monument gepak nie, daarom kan ek die gelofte nie eer nie, en jy sal verder gaan en sien wat die konsekwensie, die gevolge was van die nie eering van die gelofte. Ons vrees sy naam Yahweh, en die Seun se naam Yahweh Shua of Yahshua, wat beteken Yahweh verlos, en Yahweh beteken ek is wat ek is. Vir ons sal die son van geregtigheid opgaan. Daar die son is Yahshua wat gebore is, wat gesterwe het, wat opgestaan het, en wat nou sy bruid oprig aan die einde van die tyd in Suid-Afrika. Ons is die eerstelinge. Die bruid sal van oor die wêreld af hierheen moet kom, net soos ons nou moet Vaalrivier toe, en daarna Parelkraal toe. Ons kan dit nie van hier af doen nie. Al het Vader hoeveel krag vir ons hier gegee in die Gilgal ligwiel. Dan sal daar genesing onder sy vleuels wees. Wat het ons nou gelees? Hulle het hierdie radwerk ingegaan onder die vleuels in, die vlerke van die engel. En soos ek dit het, is die engel die manlike, maar die vlerke is die vroulike. Maar hoor, die engel het die vlerke regtig nie, hoor. Dit is maar net om vir ons te wys dat mense al engele voorgestel gesien het met vlerke, ja, dit sal gebeur. Maar die vlerke, jy kry 6 vlerkiges, en jy kry 4 vlerkiges, en jy kry ook 2 vlerkiges, hulle wat op die versoendeksel was, van die verbondsaar. Dit dui net vlakke van die engele aan. Een 4 vlerk is hoër as 'n 2 vlerk, en 'n 6 weer hoër as 'n 4. Daar is selfs 12 vlerkiges wat die son rondtrek. Maar hulle is net diensbare engele in die, soos ek het dit, in die planete. Hierdie ander engele werk met ons. En julle sal uittrek en huppel soos kalvers uit die stal. Julle het seker allemaal al kalvers gesien huppel, nee. Van wat? Van blydskap. Dis hoe ons gaan huppel, wanneer hierdie ding gebeur. En julle sal die besoedelde vertrap. Let wel, nie hy nie, hy sê julle. Hoekom sal ons dit vertrap? Want hy het ons bemagtig en bekragtig om dit te kan doen. Hoe? Deur die geloftes wat ons eer, kry ons die krag wat daarby hoor, by die bou van die huis. Jy kan nie 'n huis bou as jy nie krag het nie. 'N Lam mens kan nie 'n huis bou nie. En in die gees werk dit ook so. En die krag moet deur jou opgeneem word. Jy moet daai geestelike krywe oplig en stoot, en jy moet die dag amen in jouself en vir jou volk, kan nie achteroor sit nie. Dit is wat hy hier vir ons sê. Want hulle sal so stof wees onder julle voetsole op die dag wat ek herstel, sê Yahweh van die skeppings leer mag. Jou Bybel staan daar op die dag wat ek skep. Die woord skep, daar is 2 woorde, Asha en Bara. Asha is om te skep uit niks. Bara, wat hier staan, is om te skep of te herskep uit iets, wat ook partykeer as formeer gebruik word. Skep, aanvanklik het Vader uit niks alles geskep. Toe die aarde woes en leeg geword het, het hy die aarde bara, of herskep, of herstel. Adam het hy in die vlees formeer. Ok, verstaan, het is makkelijk, nee. Nou sê hy, op daardie dag wat hy herstel, is ons nie nou besig met die herstel nie. Is Gilgal nie die spulpunt waarom die eindtijd herstel draai nie, wat soveel mense in ons volk nie aan wil gehoor gee nie, wat hartseer is. Maar vanoggend praat ek net met julle en die op die band en op die video, wat hulle klippe hier neergepak het, wees bly en juig soos 'n kalf, gaan maak 'n paar bokspringe. Ek kan ongelukkig nie, my been is nie so lekker, maar ek bokspring in my hart. Ek lê in die nag, en dit is so ongelooflik om deel te wees van hierdie ding, hierdie vryheid wat ons gaan kry. Maar dit is 'n geestelike geveg teen die bose magte in die lig, waar hy vir ons reeds nou die magtiging en die krag gegee het, wat die 7 dae wat sopas verby is, toch die kulminering van al die beloftes was. Het hy ons nie 'n lens gemaak nie?
Het hy nie gesê, wanneer jylle 7 kleure vanuit jylle 7 energiepunte, wat een reenboog is, deur hierdie hart van jou gaan en die geeste sweer, is jy geestelike lig nie? Geestelike lig waarvoor geen demoon, duivel, gevalle engel, bose geest, topelos, wat jy wil noem, kan staan nie. Hulle gaan hardloop. So gaan dit nou plaasvind. En Vader gaan deur ons werk. Nie anders nie. Nie met engele uit die hemele nie. Die engele uit die hemele gaan deur die bruid werk. En die bruid is nou nog in die vlees. Hopelik binnenkort in verheerlikte vlees. Dink aan die wet van Moshe of Moses, my knecht, wat ek ombeveel het op die hore vir die hele Israel. Dit is so, die wet van die liefde en die wet van Moses in hom. Dit is net die straf wat weg is, maar die wet geld nog. Maar dink aan die wet, wat het Moses gedoen? Hy het die berg opgegaan. Hy het die wet gekry, hy het in die wolkkolom ingegaan. Jy kan amper sê, hy het ook in die radwerk ingegaan. En hy het die wet ontvang, geskryf deur die vinger van Elohim, wat die gees is, wat een van die wesens in die gees is, wat het vir hom geskryf het. Ek en jy het ook 'n berg in ons, nie meer die berg Sinaï nie, maar die berg Sion, want dit is 'n geestelike berg. Waar is jy op hierdie berg? Vanoggend, waar moet jy vir jouself die vraag afvra? Is jy by Moses? Hou jy die wet van die liefde? Of is jy waar Moses toe afkom, onder by die voet van die berg, by sy broer en die volk, waar hulle besig is om te hoereer, speletjies te speel, om 'n goue kalf? Dit is wat elkeen vir homself moet vra. Maar dit is net gegee vir hulle wat dink aan die wet van Moses, dis hulle wat of bo op die berg is, Sion is, of op pad is, soen doen. Laat die andere dan met hulle goue kalwe speel, dat hulle met hulle sportgode, hulle afgode, hulle kerke, al die dinge, die geld, die mag, alles wat vir hulle belangrik is, behalwe Yeshua Vader, laat hulle dan voortspeel, maar ek waarskei hulle, hulle sal stoppels word, wat vertrap word, as ek hierdie skrif reg verstaan. Nou praat hy met ons, en hy sê, verder in vers 5, oe, hy sê, dink aan die wet, op Horeb vir die hele Israel, insettinge en regsprake. Dis niks anders as gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid vanuit die liefde. Kyk vers 5, ek stuur julle die profeet Elia voordat die groot en ontzagwekkende dag van Yahweh aanbreek. En hy sal die hart van die vaders terugbring tot die kinders en die hart van die kinders tot hulle vaders, sodat ek nie hoef te kom en die aarde met die banvloek tref nie. En wat ek hier sê, dan gaan ek die band speel, is ek stuur vir julle die gees van Elia. Hoekom sê ek dit? Want jy kan het gaan lees in die boek 2 Konings. Toe Elia opvaar na die hemele in 'n vuurige waar, wat ook weer die gees is, heel moontlik hierdie selfde wiel wat hom opgeneem het. Wat het hy gedoen? Hy het sy gees, sy mantel op Elisa gegooi, of Elishua. En Elishua kon toe dieselfde dinge doen wat Elia gedoen het. So daar die gees is oorgedra. Vader, wys nie sulke goed sommer net nie. Dit is daar, omdat dit 'n profetiese waarde vir die eindtyd het. En hierdie Elia gees is nou werksaam vanuit die hemele, en die Elia gees plaas hierdie gees oor op ons. Ons is Elisa. Weet julle wat beteken Elia en Elisa? Eliyahu is eintlik wat daar staan, beteken my El is Yahweh. Elishua beteken my El is verlosser. As jy die twee by mekaar sit, wat het jy? My El is Yahweh Shua, Yahweh verlosser. Sê hy my twee elle, sê my El, El is enkelvoud God, van Elohim, Elohim is meervoud, wat dui die hele familie, engelgeeste, die vroulike gees, wat een is met Yeshua, en die engelgeeste, wat ook allemaal een is, een huisgesin. Dit is wonderlike openbarings, wat gegee word, maar die mens is nie lus om hierdie goed te vat,
en hulle ou God wat hulle saam uit die kerk uitgebring het af te breek nie. Meeste mense wat 'n bietjie regdenkend en regsdenkend is, het daarom nou al uit hierdie Baalkerke uitgegaan. Maar feitelik allemaal van hulle het daai God wat hulle daar gekry het saamgevat. Hulle was nie bereid om te gaan kyk en te ondersoek in die Bybel, is die God wat hy in daai hoerkerke gekry het, is dit nie om dalk 'n verkeerde God nie. Eenvoudig, gee een voorbeeld. Hulle sê in die kerk aanbid jy 'n Vader wat 'n man is, 'n Seun wat 'n man is en 'n Gees wat 'n man is. 'N Driemanskap. Nou sê jy vir my, as daar dan nou net drie manne in die Godheid is, wat nou een is, kom ons aanvaar, is nou nie drie apart nie. Hoe op aarde is Eva geskape na die beeld van God? Dit kan nie werk nie, want Genesis 1, 26 en 27 sê, man en vrou het hulle geskape na sy beeld. Verstaan julle? Verstaan julle hoekom hierdie God wat nou in die kerke is, so lief is vir homoseksuele? Want daai God kan net een ding skep, Adam en Steve. Dis al. Die God wat ek aanbid, die ware ene, wie 'n manlike en 'n vroulike pool het, waarin die hele skepping, jy hoef net nie uit te gaan, gaan skryf vir my 'n boom, 'n plant, 'n dier wat nie manlik en vroulik nodig het om voor te plant nie. Gaan kyk in die menseras, ons kan nie sonder manlik en vroulik bestaan nie. Hoekom is ons God nou anders? Kan ons nie wees nie. Hy kan ons net sy beeld aan ons oordra, en hy dra sy beeld aan die skepping oor. Dink bietjie daaroor, en as jy nog by daai God van die kerk vassit, gooi hom weg, gaan vir jou nie hel bring. Kom ons luister na die tweede bandjie. Nou oor die hele wêreld bel. Die vader kraal gelofte ophal, dat hy baie diep met my daar praat. Vader het eindens in my hart gesin, soos ek het nog nooit voor die volk het hier oor nie. Toe ek vanochtend na Joshua gaan, het hy baie groot boek in sy hande, en hy geef vir my hierdie boek, en voorop staan, herstel van die vader kraal gelofte. En ek maak die boek oop, en ek sien dat daar is verskrikkelijk baie name ingeskryf. Name, name, name. Name van engele, name van ons voorgeslagte, van waar ek begin het, tot vandag toe, tot my eie naam vind ek daarin. En ek is tot van verbasing, want hoewel ek die paardekraal in die gelofte in my hart geëer het, het ek dit nog nooit in die vlees geveer nie. Ek het dit net nog altyd met diep achter my respect en eer in my hart bewaar. Maar, vanoggend wys Joshua vir my, dit gaan oor veel meer as wat ek ooit gedink het. Dit gaan oor geweldige las wat ons voorgeslag gedra in die hiernamaals, omdat hulle dit nie mooi oorgedra aan ons nie. Omdat dit nie so ernstig op ons harte gedruk is soos die gelofte by die slag van bloedrivier nie. En baie van ons weet nie eers regtig wat dit behels nie, die paardekraal gelofte nie. Ons weet dat al so iets gemaak is, gedoen is, ek het dit in my 20's eers in die sienerboek gelees. Ek het nie geweet daarvan. My ouders moes ook nie daarvan geweet het nie, want hulle sal my daarvan geleer het. Want hulle het ons altyd geleer van alles wat hulle geweet het. En ek sien toe vanoggend, Joshua wys vir my, hoe die mense in die hemel huil, hoe ons voorgeslagte huil. Joshua sê vir my, nou dat ek nie lees sy woorde aan my, ek gaan nou die geskrewe stuk hier so ook opsit. Ek sal nou die geskrewe stuk ook opsit, en wat allemaal het self lees. Maar, vader het ook vir my gesê, dat ek moet vertel, wat gebeur het, en, Joshua sê vir my, ek skies dat ek my lang vat, ek soek net, Joshua sê, 'n groot geween het voor my opgegaan voor julle my kinders, wat in vandagse tyd op aarde is,
een groot en uitermatige geleentheid opgegaan voor elke mens van hulle nageslagte wat vermoord word. Goed, wat ek net eers, was een ander stuk wat ek moes gelees het voor dit. Hier sê jy dat so. Dit is groot, my geliefde vrou. Dit is baie groter as wat julle dink. Dit is baie belangrik, nie net vir julle geslag nie, maar ook vir julle kinders en selfs vir julle voorgeslagte. Sê jy my glo as ek vir jou sê, dat hierdie gelofte by baie van julle voorgeslagte spook, omdat hulle dit nie ernstig genoeg opgeneem het nie, omdat hulle dit nie aan julle, hulle nageslagte oorgedra het nie. Hulle kan nie verder groei in die ryk van die hemel en die hiernamaals nie. Hulle staat stil en kan nie verder gaan nie. Dit moet gedoen word. Dit moet gedoen word om siele in die hiernamaals te bevry. Die mens besef nie wat hy doen as hy gelofte doen nie. Daar staan my altaar waar wat hierdie eed wat met my gesluit is, bewaar het, tot nou toe nog, terwyl julle dit al lank al vergeet het. Maar by my brand het verewig. Dit mag nie vergeet word nie. Dit is julle voorgeslagte wat huil by my. Hulle harte huil van dankbaarheid, maar ook hartseer omdat hulle dit nie oorgedra het aan julle op die regte manier. Hulle voel verantwoordelik vir julle gemors op aarde vandag, en julle moet hulle bevry van hierdie las, want dit is een regverdige las wat hulle moet verdier, totdat julle dit herstel het. En hulle allemaal sal julle bystaan hierin, want op so'n manier droog het die trane van hulle aangezigte af. Dit is baie belangrik vir ieder en elk. Hiermee bedoel ek die ou geslagte wat al reeds hier by my versamel is en die nuwe geslag wat nog op aarde leef om hierdie gelofte te herstel en elke jaar te gedink op die plek wat aangewys is vir julle. Ga nou en doen my opdrag. Voer dit ten volle uit sodat daar rus en vrede vir julle voorgeslagte kan wees. So sal julle 'n storm keer en die see beheer. So sal julle die rus en vrede weer in julle eie harte en ook in die land om julle herstel. Wees verseker dat hierdie die waarheid is en voer dit precies so uit soos wat ek bekend sal maak en jy sal weer vrede hê. Die gehuil het alreeds tot bedaring gekom hier in my ryk en een blydskap en nuwe moed vul die harte van die wat hier teenwoordig is en wat dag en nacht tot my bid en smeek vir julle verlossing, wat ook hulle verlossing teweeg sal bring. Julle verstaan nie hoe diep hierdie dinge strek nie, en al vergeet die kinders en die ouders van hulle verbond met my, sal ek dit nooit vergeet nie, en sal dit vir ewig brand op my altaar van verlossing. Ga nou en doen wat ek julle gevra het. En toe hang jy so hierdie boek, wil sê hang, want is amper as ek in my nek gehang het, maar ek gaan toe in my boos en in my leer die warm brandende kool, waarvan ek gister gepraat in die 5 februari 2019, wat Joshua vir my, hy moes die bakkole vir my gegee, en ek het die kool uitgehaal en in my mond gesit, en hy het in my hart gaan lê, een vierigheid wat Paulus vir my gegee, vir hierdie saak. En toe gaan lê die bloed daar, of daar altaar in my eie hart, maar hy brand nie, en hy blijf al as een eeuwige brand, dit wys net soos in die hemel. En al wat sy name in die boek is, het hy self die vierigheid in hulle harte. En Vader gaan vir elke mens wat hierdie lees en wat sy hart ook opgewek word, gaan hy die vierigheid in ons harte sit, so dat ons hierdie groot werk wat vir ons voor hy kan doen. En Joshua het ook vir my gesê, een groot gebeen het vir my opgegaan oor julle, my kinders wat in vandagse tyd op aarde is. Een groot en uitermatige gebeen het opgegaan vir elke mens van hulle nageslagte, wat vermoord word, wat vergrys word, wat in die tronk gestop word, en hulle voel aandadig daaraan, wat hulle in der waarheid is, sonder dat hulle motief en besluit was. Maar sonder om te besef, het hulle julle eindelijk in hierdie groot gemors laat beland, en het is hulle vierige wens om julle weer te help, om hier uit te kom. Ja, en ek staan hulle by en verhoor hulle gebede vir julle, hulle nageslagte. Let op en luister en hoor hulle weerklag. En toe wat jy so met het hoor, en het my verskrikkelijk geraak. En ek besef dat ek
Als ons dat niet gaan wegmaken, gaan ons ook so huil, oor ons nageslag, oor ons kinders dat nie hiervan weet nie. Ons gaan net so huil. Ons moet het doen. En dit verskrikkelijke hart sê in my hart oor dit, maar verskrikkelijke dankbaarheid oor dit, dat soos we getrou is, dat hy sy woord nakom. Want al het ons dit vergeet, het hy dit nie vergeet nie. En ek sal nou die geskrewe stuk ook plaas hieronder, en ek is so dankbaar, want Joshua het vir my die prachtigste 10 kroos gegeen, en binnen in hierdie 10 kroos is een dingetje wat, ek wil sê, dit lyk soos een parel, maar soos een metallic parel, soos een grys metallic parel, seker soos wat hulle nou op aarde een swart parel noem, maar ek weet nie wat nie, maar dit is prachtig, dit is verskrikkelijk mooi. En toe ek na die roos kyk en ek vertroetel hierdie roos, en hy is so mooi, toe gaan dit binnen my oog in hierdie dingetje wat in die roos was, gaan sit in my oog, en een skynsel kom in my oog, wat maak dat ek weet, ek alles gaan sien, met die rechte ingesteldheid, dat ek recht sal kyk en recht sal sien, my oog is herstel, wil ek sê, in termen van hierdie saak. En die volgende oomblik toe, word daar een sagte vel kom bars, soos een sagte vel, soos leer, maar die lekkerste, sagste leer, wat mens nie op aarde kry nie, word om my gehang, en dit is van ons voorgeslagte, een van Joshua en van ons engele, wat het om my hang, en ek weet, dit is nie net vir my nie, ek stel nie ons volk voor op hierdie stadium, op hierdie oomblik, Joshua dit vir my wys, dat het om ons elkeen gehang word, en dat vir elkeen wat die kostbaar ag in sy oog gesit sal word. Ek glo dit in my hele hart, en Joshua het nou van Saterdag af, die hele tyd met my gepraat oor die Vaderkraal monument, en iets, dis iets waarin ek op die gelofte, dis iets waarin ek glad nie gedink het nie, soos ek sê, ek het net in my hart geëer, ek het nou die dag gevier nie, ek het net gesê, dit is verbroken, gebroken, dit is verbreek, wat kan ek daarom doen, maar in my hart eer en respecteer ek Vader vir sy kant wat hy nagekom het, en ek het gedink, al die klippe is al reeds daar teruggepak. Ek het gehoor dat die klippe weer uitgehaal is, maar die Joshua sê, daar kom 5 klippe, en hierdie 5 klippe moet uitgehaal gaan word uit die rivier uit, en ek het gaan lees door die internet, en ek sien, dit was een groot story, daar was polisiebuikers en woorde, so dit is net gegaan in die rivier, en ek gaan al gauw een klip uit, en dit is 5 klippe, waar daar uitgehaal moet gaan word, en dit gaan groot dinge verg, en Joshua sal vir ons wys wat die klippe dit is en uitkom, en hy sal ook vir ons sê wat ons daarmee moet maak, precies. Maar hierdie is een baie groot saak, hierdie is baie belangrik. Mag Joshua elkeen van julle die belangrikheid en die erns hiervan net insien, maar dit is eindelijk onmiddellik van my om dit te gesê, want ek weet hy het al reeds, weet wat hy gister vir my die kool in my mond laat sit het, en ek hierdie koolkie, of ek koolkies moes uitblaas na elke mens hart toe, en allemaal wat dit nodig het, en sy dit ontvang, het allemaal wat ontvanglik is, het dit al reeds ontvang, allemaal weet ek nog net nie daarvan nie, want dit sal in allemaal sy harte brand, die oomlik van hulle hiervan hoor, sal hulle harte vlam vat, want hierdie koole is koole wat in hulle hart was, uit dit nog altyd, wat Vader net weer aan die brand gemaakt het, en dit is kostbare ding, en ek kom van voor my lewe op hierdie aarde, dit kom al van ver in ons voorgeslagte terug, en ek weet, ons voorgeslagte juig, want jy so het my gewys, nou dat die boodskap oorgedraad, en hulle weet, ons weet wat van ons gaan werk maak daaraan, het hulle gehuil opgehou in die hemele, so ons moet tot op die laaste detail om ons dit uitvoer, so dat dit nie op ons kinders en ons nageslagte sal kom nie. Ja, so was sê jy allemaal, baie lieve jy in my volk. Aangrypende dinge is besig om te gebeur in ons volk. As dit jou hart nie aangegryp het nie, dan glo ek dat jy werkelijk waar bykie moet gaan
introspectie doen. Maar ik kan hierdie ding oor en oor luister, want ik luister naar mijn Skepperse woorden deur hierdie vrouw. En als ik nou kijk wat ik nou net voor jou gelezen heb uit Maleachi 4, kan jullie zien hoe wonderlijk dit is. Hij zei: die hart van die vader zal hij terugbrengen naar die hart van die kinders. Ik heb altijd gewonnen hoe werk hierdie ding. Vermoeden gehad, maar nou weet ik. Ons voorvaders, wat laks omgegaan het met die gelofte van paardenkraal. Hulle is hartseer. Hulle voel dus hulle skuld. Soos wat ons ook voel, dat ons, wat in die positie was, om hierdie volk sy oorgawe te keer. Ons het nie by mekaar gekom nie. Ons het nie by Yeshua gekom nie. Ons het nie in die liefde van mekaar gekom nie. Ons was laks. En een mens huil als je ziet hoe blanke kinders nou vermeng en verbaster. Hoe ons kinders niet meer iets weet van God en zijn gebod nie. Hoe een volk heeltemal verwereld het. Van een trotse volk met inbors. Wat absoluut een volk was waarop vader kon trots wees. Het nou in een ou papperd nasiekie geval, waar kinders net hulle koppe en cellfoon en rekenaars wil hê, en televisies. En dit moet reggestel word, en dit is wat die Elia geest gaan doen, en dit is wat die vlam of die brandende kool is, wat ook naar jou toe gestuur is. Jy weet, as jy klomp kool het, en die gooi een daar in, dan slaan die ander kool ook aan die brand. As die wind daar oor waai, dit noem hulle een blaasbalk. En daar die wind wat oor jou kole waai is die gees. En die enigste manier hoe jy die gees kan kry is om die liefdeswerke te doen en om die wysheid te bekom deur studie. En daarom sal jy dan een pink roos kry. Vermeng die rooi van die liefde met die wit van die wysheid. Of die wit van die geesteskracht, as ek dit so sê. Ek gaan net die volgende deel in Openbaring lees, en dan sal ons die res oorhou vir maandag. Openbaring 6 vers 9, excuse, is precies dit, wat ons nou geluister het op Christiense bankie. En toe hy die vijfde seel oopgemaak het, sien ek onder die altaar, die siele van die wat gedood is ter wille van die woord van die Elohim en die getuienis wat hulle gehad het. Hier kan ons dan ook sê, die woord is die suiwer woord waarvoor ons volk nog altijd vervolg was in hierdie land, vanaf die Koza by die oosgrens, recht deur die Zulus by Natal, die Matabeles en die ander nasies in Transvaal en later die Engelse, het ons vervolg oordat hulle ons saad wou doodmaak. Daar die geestelike saad wat in hierdie volk was, een saad wat onlosmakelijk verbind was aan Vader self. En die getuienis wat ons gedra het, is die getuienis van die gees. En wat is die gees se naam? Die gees van apartheid. Dit is wat heilig in Hebreeus beteken. So die getuienis van apartheid is waarvoor ons doodgemaak was. En wat hulle ons nog steeds wil doodmaak. Jy moet absoluut een blinde mol wees om dit nie te sien nie. En hulle het met een groot stem uitgeroep en gesê, dis nou die gestorwe voorvaders, hoe lang o aparte een en ware vors, oordeel en wreek jy nie ons bloed op die bewoners van die aarde nie. En aan elkeen van hulle is wit klere gegee, en aan hulle is gesê dat hulle nog een klein tykie moes rus, totdat ook hulle mededienstnegte en hulle broers wat nog gedood sou word soos hulle, voltallig sou wees. En ek het gesien, dit is nou die vijfde seel, ek het net die sesde een bygesit, een vers, ek het gesien toe hy die sesde seel oopgemaak het, en kyk, daar was een groot aardbewing, en die son het zwart geword soos een harige sak, en die maan het geword soos bloed, en dan kan jy helemaal verder gaan lees. So ons staan nou recht voor die sesde seel, want die groot aardbewing volgens my is, de fysische een is het nog nie plaasgevind nie.
Maar daar komt net zo'n groot geestelijke aardbeving, wat die aarde van hierdie wereldse siele gaan ruk, en dit gaan te doen he, met die drie poorte, bloedrivier gelofte, paardekraal gelofte, en die Gilgal gelofte, wat hierdie drie gaan bij mekaar trek. En die wereld zal verstom staan, en die kracht wat uit hierdie gelofte zal komen, en daar die boeren en boerenvrouwen van die geloftes gaan eer, en hoe hulle hierdie vijand gaan vernietig, en dit zal die grootste wonderwerk wees ooit, en niemand zal kan sê, maar daar was nie een bonatuurlijke macht teenwoordig nie. Soos dat baie vandag dit hulle werk maak om te sê, bloedrivier was maar net een gewone slag gewees. Ons staan voor groot dinge. Jy kan dit opneem, jy kan hierdie kool vat wat na jou toe gegooi is, jy kan op die klip, Gilgal klipwiel bly, of jy kan afrol, of jy wat nog nie eens daar is nie, kan besluit ek wil ook nie daar wees nie. Dit is elkeen is sy vrye wil. Vader sê, as jy nie wil luister nie, dan sal ek kinders uit die klippe opwek vir Abraham. Toe Moses se volk aanhou bid boosheid en boosheid en boosheid, toe sê hy vir hulle, man, Moses, ek roei hierdie volk uit en net uit jou uit bou weer een volk. Toe gaan Moses op sy, toe gaan lê op die grond en sak in as en hy bid en smeek, dat Vader het toch nie sal doen nie, toe tree hy in. Soos wat ons ook nou intree, vir een volk wat totaal en al versleg het, geestelik versleg het. Maar dank Vader vir die man met die linne aan sy gees, dank Vader vir die Elia gees wat hy nou op hierdie aarde oopmaak, vir elkeen wat die liefde in sy hart het, sal het nie anders te kan as om te sien nie. Dankie dat jy en ek ook die Elisa's kan wees, dat ons daar die gees kan ontvang, en Elisa het baie wonderwerke gedoen. En wat ons nou gaan sien, in die volgende paar weke en maande, gaan skrikwekkend wees vir die een groep, maar het gaan een blydskap wees vir die ander groep. Soos wat Miriam, en daarmee sluit ek af, op die donkie gery het, op pad om geboorte te gee, eindelijk op pad om getel te word, en dan sien Josef haar lach, en as hy weer kyk, dan sien hy haar huil, en dan vraag hy van, wat gaan met jou aan? Sy sê, terwyl ek ry, sien ek twee volke, en sy ry op die donkie, die dochter van Sion, die vul van een eselin, en sy die meester in haar, en sy sê, ek sien twee volke, een wat huil, en een wat lag. Jy kies self, of jy Yeshua in jou wil hê, en deel wil wees van die volk wat gaan lag en vreugde gaan hê, omdat ons na 'n nuwe land toe gaan, 'n nuwe republiek, soos ons siener sê, 'n republiek sonder skuld, 'n republiek waar Yeshua die president gaan wees. Hoe? Precies wat hy hier sê, in jou hart, dis waar hy gaan wees. Dit is net nog een ding wat by my opkom, wat ek nie genoem het nie, daar die konversie, wat oor almal gaan, oor die voorvaders, oor die engele in die gees, ook oor ons gees, is die konversie of seiltjie wat ons siener gesien het. Dit is die beskerming van die gees aan die einde van die tyd. En dit is nou, die praktiese daarvan is die Gilgal klipwiel, gelofte waar jy jou plek afseel, jou klip bring om saam met jou broers en sisters onder hierdie konversie te kom. Want ek lees net van een konversie. Ek lees van een ark. Die ou wat 'n ander ark wou probeer bou, of dit vir homself geëis het, dit het nie goed met hom gegaan nie. Dit was Noag se broer. Kom onder die konvers van die gees van liefde, specifiek die liefde van Yahweh Yeshua vir die boerevolk, sy oogappelvolk.